Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Nou ons is hierdie week besig om te praat oor ritme 2, dat God beskikbaar is en dat hy 'n verhouding met jou wil hê. En ons gaan praat oor die muurprop, hoe ek en jy by hom ingeskakel kan bly. Die oefeninge wat ons kan doen om ingeskakel te wees. Vandag gaan ons saam lees Hebreërs 5 vanaf vers 12 af. Hy sê: As 'n mens dink aan hoe lank julle reeds gelowiges is, moes julle eintlik al self onderrig in die geloof gegee het. En nou het 'n mens werklik waar weer nodig om julle die mees elementêre aspekte van die woord van God te leer. Julle is soos babietjies wat nog net melk kan drink en nie vaste kos kan inneem nie. Mense wat nog van melk leef, kan nie werklik saampraat oor die suiwer leer nie. Hulle is dan nog maar net kinders. Vaste kos is bedoel vir groot mense, vir hulle wat in die skool van die lewe ingeoefen is om tussen goed en kwaad te onderskei. Nou die skrywer van die Hebreërs boek sê hier iets van die vergelyking van geestelike volwassenheid teenoor geestelike babietjies en kindertjies. En hy sê die manier hoe jy groei is deur oefening, deur die hoeveelheid tyd, die manier hoe jy ingeskakel is by Christus. Nou die geesteswêreld of die geestesdimensie is nogal een van daai areas waar ons as mens dink, weet jy, ons almal het 'n opinie, ons almal het 'n sienswyse en dit maak nie saak hoeveel kennis jy het, hoeveel geleerdheid jy het, hoeveel oefeninge jy gedoen het nie, jou opinie is reg. Sodra dit by God kom en die geesteswêreld goed kom, dan dink ons sommer outomaties, man, ek weet dis hoe dit werk en dis hoe dit gaan wees. Ek wil jou waarsku dat die Bybel praat duidelik van, moenie as jy nog 'n babietjie is, probeer redeneer op hierdie vlak nie. En pas op daarvoor, as jy nie oefeninge doen nie, as jy nie geestelik groei nie, dan is jy nog by melk in jou lewe. So kom ons vat hierdie uitdaging en ons sê maar ek wil geestelik groei. Groei na geestelike volwassenheid toe deur oefeninge. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons geestelik kan groei. Dankie dat ons begin by 'n babietjie, 'n kind van U, wat net glo en vertrou dat U ons red, maar dat ons kan groei na volwassenheid, waar dit ingeoefen is om te onderskei tussen goed en kwaad. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.